Die wat op die Here vertrou, is so seënsberg wat nie wankel nie en altyd vas bly staan. Soos die berge Jerusalem van alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk, nou en vir altyd. Broer en suster, genade en vrede vir jou, dit kom van God ons Vader, wat die baie, baie lief het, en Jesus Christus, ons Here. Kom en sluit die oë. In hierdie oomblikke weet ons, hy is die koning van die konings, en u is die Here van die leerskare. Soos ons vrydag saam gesing het, our God is an awesome God. He reigns from heaven above, with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Ons bid vir die Strauss-familie, ons bid vir die Fourie-familie, en ons bid vir elkeen wat in hierdie tyd deur die vier oën van die lewe gaan. Dankie dat U daar saam met ons is, dat U krag gee, genesing en 'n nuwe droom. As ons vanoggend 'n paar gedagtes met mekaar gaan deel, bid ek Here dat U dit vir ons sal seën. Ek bid dit in die naam van Christus alleen. Amen. 1 Petrus 4 vers 12. 1 Petrus 4 van vers 12. Die konteks is die konteks van 'n Rome wat brand. Almal van julle wat 'n bietjie geskiedenis ken, weet dat Nero in die jare so hier 60 na Christus het hy Rome aan die brand gaan steek. En nadat hy Rome in die brand gaan steek het, het hy die Christene en die Jode wat in Rome gebly het, geblameer daarvoor. En onmiddellik het daar 'n vervolging uitgebreek, nie net onder die Christene nie, maar ook onder die Jode. Petrus sit in Rome. Hy beleef dit. Maar hy beleef ook die vervolging. Dan skryf hy aan die Christene in Klein-Asië, vandag se Turkye. Dis 'n brief van bemoediging, maar 'n waarskuwing. Dan gebruik hy 'n woord. Die woordjie vuurproef. Hy sê dieselfde vuur wat in Rome brand, gaan onder julle brand. Dieselfde vuur. Dis uit en uit die doel van sy brief. So as ons in 1 Petrus 1 lees, dan begin hy reeds met daai tema. Verheug julle hieroor, selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings. Die woordjie daar sê hy veelkleurige forme van lyding. Daai tema loop deur hoofstuk 2. Hy loop deur hoofstuk 3 en dan eindig hy samevattend hierdie hele argument van die vuurproef in 1 Petrus 4 vers 12 tot 19. As jy in hoofstuk 5 kyk, sê jy sien, hy begin met 'n totale nuwe gedagte. So die eerste 4 hoofstukke gaan oor net een woordjie. Vuurproef. Swaar kry. Lyding. Dan eindig hy die hele argument in 1 Petrus 4 vers 12. Ek lees. Geliefdes, moenie verbaas wees oor die vuurproef waaraan julle onderwerp word. So hy vat hom saam. Hy sê moenie verbaas wees. Dis nie iets vreemds wat met julle gebeur nie. Wees liewer bly, want hoe meer julle in die lyding van Christus deel, hoe meer sal julle oorloop in vreugde by sy wederkoms. Hy sê wees bly. Nou vat hy die tema in vers 13, vers 14, vers 15, nou kom ons by vers 16, en vers 16 tot 19 is die finale konklusie. Wanneer iemand ly omdat hy 'n Christen is, moet hy hom nie daaroor skaam nie. Inteendeel, as draer van daardie naam, moet hy God verheerlik. Ons gaan praat oor die woordjie Christen en draer van daardie naam. Vers 17.
Die tyd vir die oordeel het aangebreek. Is dit nie interessant? Hy praat oor lyding, vuurproef onder die Christene, en in dieselfde asem praat hy oor oordeel. So, dit is nie iets wat nog moet gebeur nie. So, as Petrus praat oor hierdie periode, dan praat hy oor die oordeel het reeds aangebreek. Waar? Kom ons lees verder. Die tyd vir die oordeel het aangebreek. Dit begin by die huis van God. En in die Grieks staan daar geskryf, huisgesin. En dit gaan ons koppel aan vers 16, draer van die naam. As ons ook geoordeel word, en dis nog maar net die begin, wat sal die uiteinde dan wees van die wat nie na die evangelie wou luister nie? Hy sê, klaar begin. Hy sê, dit is hoe die begin lyk. Wil ek nie weet hoe die einde gaan lyk van die wat nie in hom glo nie. Vers 18. As 'n gelowige beswaarlik gered word, wat word dan van 'n goddelose en 'n sondaar? En nou, konklusie, finale afsluiting. Daarom, moet die wat ly, omdat dit God se wil is, hulle lewe toevertrou aan die getroue Skepper en aanhou gedoen. Christen, draers van die naam. Ek en jy het gewoond geraak in die jaar 20, in die 20ste eeu, om na onsself te verwys as Christene. Maar die naam Christus, Christianos, kom net 3 keer in die Nuwe Testament na vore. In die eerste klompie hoofstukke van Handelinge, word na gelowiges verwys as mense van die weg. En vir die eerste keer toe hulle in Antiochië tot bekering kom, kom die Griekse gelowiges en hulle noem hulle self Christianos. Die Griekse gelowiges in Antiochië noem hulle self vir die eerste keer Christianos. As Paulus homself voor Agrippa verdedig, dan skree op Paulus, dan sê hy, Paulus, jou wysheid is besig om jou mal te maak. Dink jy, jy gaan my sommer so 'n Christianos maak? 'n Christen, tweede keer. So paar maande later, dis met antwoord, die naam Christianos begin posvat in die Romeinse Ryk. En die derde maal skryf Petrus dit in 1 Petrus 4 vers 12. Christianos, draer van die naam. Ek en jy gaan vandag oor twee goed praat. Wie jy is. Christianos, draer van die naam. Dit het spesifieke implikasie vir jou. So waar kom die gebruik vandaan? Die agtervoegsel ianos is 'n Griekse agtervoegsel, voegsel wat beteken behoort aan of deel van. Behoort aan of deel van. Herodes het in die Romeinse Ryk het homself tot God verklaar. Daarna het hy 'n kopbeeld van homself laat maak en in elke tempel in die Griekse Ryk was hierdie kopbeeld. Daarna het hy opdrag gegee dat die hele totale Romeinse Ryk met al die mense in die Romeinse Ryk moet in die tempel ingaan en dan moet hulle Herodes aanbid as God. So keiser Nero moes dus aanbid word as God. Die oomblik as jy daai ritueel gedoen het, jy het in hierdie tempel ingegaan, jy het Nero aanbid, het jy van die priester 'n brief gekry. En met daardie brief kon jy koop en verkoop en handel dryf in die Romeinse Ryk. As jy nie daardie brief gehad het nie, kon jy nie koop of verkoop. Hulle is genoem Nerodiane. Almal wat hierdie brief ontvang het, wat die keiser gaan aanbid het, het 'n naam gekry. Ons is nou deel van keiser Nero, Nerodiane. In Jerusalem was daar 'n ander party gewees, die party van Herodes. Koning Herodes was direk gekoppel gewees, al ook aan die Romeinse Ryk. Maar nie almal in Jerusalem was sympatiek gewees teenoor die Griekse Ryk nie. Nie almal nie. Daar was ouens wat aan verskillende groepe behoort het. So almal wat deel was van Herodes en dit waarvoor hy gestaan het,
het mettertyd begin bekend staan as Herodiane, behoort tot Herodes, algemene gebruik. Maar een van die mooiste gebruik in die Romeinse Rijk, as jy een slaaf was in die huishouding van bijvoorbeeld Domitius, kon jy lang genoeg werk, genoeg geld by mekaar maak, en daarna kon jy jou vryheid terugkoop. En elke keer wanneer hierdie slaaf hom teruggekoop het, dan het hy die naam van sy eienaar aangeneem. En dan word hy genoem Domitianos, beteken, ek behoort tot die huishouding van Domitius. Hierdie selfde gebruik is deur die Griekse Christene oorgeneem. En Petrus vat hierdie gebruik voort. Die naam Christus het Christianos geword. Deel van behoort tot. So vir oomblik staan ek stil by jou en ek wil vir jou volgend vra. Aan wie behoort jy? Wie se naam dra jy? In die ou tyd het jy die naam gedra van nationalisme. In die ou tyd het jy die naam gedra van 'n organisasie aan wie jy behoort het. Daardie organisasie, daardie groep, het sekere karaktereigenskappe, het sekere leuses, en het sekere eise wat in jou gestel word. Jy kon nie net somme aan so iets behoort. As jy deel was van die Herodiane, was daar konsekwensies by betrokke, en verantwoordelikhede. Of as jy deel was van die huishouding van Domitianus, het dit spesifieke dinge beteken. Ek is baie benoud dat Christianos sy karakter verloor het, sy uniekheid. Die afgelope 2 jaar wat voorby is, het ek op 'n stadium vir iemand gesê, ek is besig om christelik apaties te raak. Toe vra die persoon, wat bedoel jy? Toe sê ek, as ek moet glo wat in hierdie tyd gewhatsapp word, gestuur word, links wat vir jou gegee word, dan wil ek vir myself sê, en hallo, dis nie ek hierin nie. Dis nie wat ek glo nie. Ek wil verseker nie deel wees hiervan nie. So ek moet myself die kernvraag weer een keer gaan afvra. Wie is ek? Waar staan ek? Waar glo ek? In hierdie, nou gaan ek letterlike woord gebruik, woord, en dis die woordkie, die kakofonie van beginsels wat deurgekom het. Waar staan ek en jy? Hoekom gebruik Petrus by hierdie moment hierdie naam? Hy kon die woordkie gelowiges gebruik het, hy kon verskillende ander name gebruik het. Weet jy wat gebruik hy? Christianos. Christianos. Wie jy? Waar staan jy? Wat jou agtervoegsel. As jy diep in jou hart dink en bid en jy vra vir jouself in hierdie moment af, wie wil ek wees, wat wil ek wees, wat kom uit jou hart uit? Dieselfde gebed wat ek gebid het toe ek 'n tiener was, Heer, ek wil 'n Christen wees. Onthou jy nog die Jeug tot Jeug aksie 1974? Heer, ek wil meer heilig wees. Heer, ek wil soos Jesus wees. Germain Strauss se laaste woorde, ek wil soos Jesus wees. So wat beteken dit as ons praat oor Christianos? Weet jy, het beteken 'n paar baie belangrike dinge. Jy het die unieke DNA. Daarom moet jy nou aandag in die klas begin gee wat ek nou met jou gaan deurwerk. Weet jy, is moeg? Weet ek dink vir jy nou bekende goed? Maar ek moet op hierdie stadium begin om goed uit mekaar uit te haal. Die feit dat jy draer vir die naam is Christianos beteken die volgende, dat jy in die huishouding van God behoort. Dis die enigste huishouding aan wie jy behoort. Jy deel geword van die huisgesin van God. Hy is besig om universeel sy gesin by mekaar te maak. Daar was die huishouding van Herodes,
van Nero, van Domitianus, maar hy is 'n ander unieke huishouding. Ek en jy is deel van sy familie. Ek het agterkom dat die mense in hierdie tyd nie meer agterkom aan wie hulle behoort of waarna hulle behoort nie. Scary. Daar het soveel dinamika plaasgevind dat ek op 'n stadium vir iemand gevra het, nou op watter stoel sit jy? Want dan sit jy op hierdie stoel, dan sit jy op hy stoel, dan skuif jy na 'n ander stoel toe. Op watter stoel sit jy? Waar hoort jy? Waar is jy tuis? Wat is jou adres? Waar kap jy ankers in? Meermaal het die argument gehoor, ek het die voorreg om op my sitkamertafel na verskillende tipe van spiritualiteit te luister. Waar hoort jy? Hoekom kyk jy na sekere dienste? Hoekom bespreek sekere goed jou aan? Volgens moet jy vir jouself sê, hier waar ek sit, Christianos, ek is deel van die huishouding van God, unieke DNA. Weet jy dat as die Bybel oor jou praat, dan sê hulle, jy is 'n uitverkorene, 'n bywoner en 'n vreemdeling op aarde. Hierdie wêreld is nie jou tuiste nie. Dis nie jou tuiste nie. Daarom gaan ons dood. Daar's afskeid. Daar's pyn, daar's lyding. Daar's trauma by die dood. Ons groet, maar dis nie ons finale tuiste nie. Ek gaan na jou aard, jou kultuur, jou innerlike. Die Bybel sê dat jy 'n wedergebore mens is. Wedergebore deur die woord van God en deur die krag van woord. Die krag van God en die woord van God. Ek en jy is as hoenders gebore. Deur God se woord en deur God se krag het dan ons innerlik iets plaasgevind. 'n Miracle. Ons het in Christus arende geword. Jy's nie hoender nie. Jy's nie 'n aasvoël nie. Jy's 'n arend. 'n Arend het 'n totale unieke temperament, 'n totale unieke natuur. Hy kyk anders na die lewe, hy het 'n ander krag, hy het 'n ander spoed. 'n Arend is net anders. Ek en jy behoort tot hierdie unieke familie. Die arend familie. Jou verlossing. Die Bybel praat oor ons verlossing dat ek en jy hoop het. 'n Lewende hoop. 2022 lê voor. Ek is baie benoud oor, ek hoor twee goed. Opgewondenheid en moedeloosheid. Kom uit die huishouding van Christianos. Christianos. Jy weet die draer van die naam is, kan nie in wanhoop lewe nie. Kan nie moedeloos wees nie. Kan nie. Ons lewend 'n lewende hoop. Hoekom? Omdat ons saligheid en verlossing veilig deur God bewaar word vir die ewigheid. Dis deel van die pakkie. En dan uiteindelik, Christus se bloed het gevloei. Christus se bloed het gevloei om drie dinge te doen. Om my en jou los te koop van 'n sinlose lewe. 'n Sinlose lewe. Ek het nou die dag die verhaal van 'n baie tragiese persoon gehoor. Hy was 'n oralis, wat wêreldwyd opgetree het, 'n baie bekende naam. Op 73 jarige leeftyd het hy, wat kry jy in die vingers? Arthritis in die vingers begin kry. Hy kon nie meer oral speel nie. Daarna het hy gaan sit en gaan evalueer, wat gaan ek doen met die res van my lewe? Hy het sy testament opgestel, hy het 'n laaste brief geskryf, en 'n laaste sinnetjie. As ek nie meer sinvol kan lewe nie, wil ek nie meer lewe nie. Toe gaan pleeg hy selfmoord. Opgeteken in die annale om te lees. Een van die bekendste internasionale oraliste. 73 jarige leeftyd het hy die gevoel gekry, my lewe is sinloos. Christianos, ek en jy is vrygekoop deur die bloed van Jesus Christus om sinvol te lewe. Deur sy wonde is ons genees. Deur sy wonde is ons verbind aan God. Hier waar jy vanoggend voor my sit, unieke mens. So as jy so unieke mens is, hier binnekant, dan moet ons nou met jou kop begin praat. Want ergens waar moet jy jou kop heen draai.
So die tema loop soos 'n goue lyn ook deur die 1 Petrus brief. Die hele tyd dan sê hy, wees wakker, wees nugter, wapen jouself met die gedagte en hoekom doen hy dit? Dit gaan oor die woordjie ingesteldheid. Daar waar jou kop is, daar is jou ingesteldheid. Oor die Karoo landskap vlieg twee tipe voëls, aasvoëls en suikerbekkies. As die aasvoëls afkyk, dan sien hulle die karkasse op die Karoo landskap. As die suikerbekkies vlieg, dan sien hulle die alwyne tussen die rande. So kom die suikerbekkies en drink van die suiwer nektar van die alwyne. En die aasvoëls, hulle sak op die karkasse toe. Die manier hoe jy kyk, bepaal wat jy sien. Op die Karoo landskap kry jy al twee, karkasse en alwyne. In 2022 gaan jy al twee kry, karkasse en alwyne. Pragtige voorbeeld, en ek wil my uitspreek daar oor eens wat so pas in Australië gebeur het, met Djokovic wat so pas die land uitgesit is. Maar as jy na die selfde land kyk en jy kyk na die cricketpaviljoene, is die cricketpaviljoene vol. Daar sit hulle sonder maskers. So nou vraag ek myself die vraag of hoe werk hierdie storie nou? Djokovic kom in sonder 'n masker, sonder die regte verklaring of wat ook al en die president word geskep dat hy baie mense potensieel kan aansteek. En die tussentyd is die paviljoene vol. So kyk ons. Dit wat jy sien, kyk. Dit waarin jy kyk, die manier hoe jy kyk bepaal dit wat jy sien. So broer en suster, kry jou kop gereed vir aksie. Ek tel by die mense 'n opgewondenheid op. Ek tel energie op. Ek tel op dat die mense sê ek is reg vir hierdie jaar. Want in hierdie jaar gaan een van twee dinge gebeur. Jy gaan die geleenthede wat oor jou pad kom miskyk. Of jy gaan die geleenthede wat oor jou pad kom raak sien en jy gaan dit gebruik. So wat het binne die wonderpark konteks plaasgevind? Toe ons net 50 mense kon toelaat in die kerk. Net 50. Toe het Annelies gesê, hoekom begin ons met die erediens onder die afdak? En toe kom van die ouers en sê, maar wat van die kinderdiens al bo? So in hierdie tyd wat kerke net 50 toegelaat het, het ons 'n geleentheid gebruik om 3 verskillende erediensde te skep. Een hier, een daaronder, een agter in die gemeentesentrum. En nou moet die spoed begin optel. Nou moet die momentum gegenereer word. Ons het die stoele teruggepak. Stom teruggepak. Kyk hoe leeg is hy. O, kyk hoe vol is hy. Maak jy saak hoe jy kyk nie. Ons wil hierdie kerk weer vol kry. Maar dis my werk nie. Dis joune. Begin om jou vriende te nooi. Begin om na mense uit te reik. Manier van kyk. Dat ons hier kan volmaak, daar agter kan volmaak, in die gemeentesentrum kan volmaak. Draai jou kop, wees gereed vir aksie. As draer van die naam, wil ek weer hier oor praat. Ek en jy gaan in die vuuroond van die lewe wees. Lyding het gekom om te bly. Ons leef in die spanningsveld tussen lyding en heerlikheid. Dis hoekom Petrus het nodig gevind het om 4 afsonderlike hoofstukke te skryf met verskillende klemme oor lyding. Ek weet nie hoe ons dit gaan regkry nie. Dit gaan 'n massiewe job wees. Maar ek wil baie graag 'n joernaal skryf oor Wonderpark. Die joernaal van lyding. Elke verhaal is anders. Elke dinamika is anders. Elke vorm van interaksie wat in die verskillende gesinne plaasgevind het in die tydperk van lyding, het 'n ander kleur. Daarom skep Petrus woorde om dit te beskryf. Veelkleurige forme van swaar kry. Wat vir jou swaar kry is, is nie vir iemand anders swaar kry nie. Jou pyn en jou lyding is uniek. Het jy al meermale agterkom as mense by mekaar kom, waar 'n persoon so pas deur trauma is,
Dan kom 'n ander persoon by om so genaamd te bemoedig, dan vertel hulle eie story. Maar weet jy wat? Die persoon wat swaar kry, stel nie jou story belang nie. Stel nie jou story belang nie. Dis hulle verhaal. Hulle reis. Hulle journey. Jy is daarom drukkies te gee, op te tel, te ondersteun, trane af te vee, o ja, nie om raad te gee nie. Ons gee te vinnig raad, maar verstaan baie mooi, as deel van die draers van die naam, met die Christelike naam Christianos, gaan jy in die vuuroond van die lewe wees. Hoor wat staan daar in Jesaja 48 vers 10 geskrywe, Ek het jou gelouter, maar nie so silwer gelouter word nie. Ek het jou gelouter in die smeltkroes van elende. Terwille van myself en daarom alleen, doen ek dit. Ek het jou gelouter in die smeltkroes van elende. Ek doen dit, ek alleen. Is die pad vir die Here met elkeen van ons loop. Elkeen. So wat skryf Petrus? Hy sê, probeer om jou ingesteldheid rondom hier die smeltkroes reg te kry. Hy sê, draad dit met blydskap. Nou, dis nie so makkelijk nie. Kan vir jou kategorie sê, dis nie so makkelijk nie. As jy in pyn is, kan jy nie glimlag nie. Maar Petrus sê, probeer om dit met blydskap te dra, want hier gebeur is nie iets en niks met jou. Jy is besig om gereinig te word, gevormd te word. Hy skryf vir ons in klein Asie, dis niks vreemds nie. So, as jy elke ding sê, verhaal is uniek, is anders. Petrus sê, niks vreemds nie. Wat van plaas, ons word getoets en gevorm met die oog op die ewigheid. Dit moet gebeur. Maar dit bring my by die volgende punt. Dit is die plek waar jy hierdie jaar gaan wees. Ek het die beeld gaan skep. Die beeld van die modderbad van die lewe. Jy gaan in die modderbad van die lewe moet uitkom. Dis waar die stikkerde mense is. Dis waar die verslaafde sit. Dis nou die mense sit met pyn en leiding. Dis waar die dronkaard sit. Dis die waar die verlorene sit. Jy moet inklim, omdat jy voor Jesus volg, in die modderbad van die lewe. Jou hande gaan vuil word. Jou gesig gaan vuil word. Jou voete gaan vol modder word. Oterloops. Jou klere ook. Terwyl jy besig is om in die modderbad van die lewe te werk, gaan jy skielik, jy vind iemand daar, Jesus. Want dis waar Jesus is. In Johannes 1 vers 14 staan geskrywe, hy het onder ons kom tent opslaan, in ons menslike swakheid, kom tent opslaan. Ek en jy gaan boots en al, in die modderbad van die lewe moet inklim, om daar verskillende mense se lewens te gaan maak. Toe Johannes die doper die doodsvonnis gekry het, toe stuur die boodskappers en sê vir Jesus, wie is u? Is die een wat ons moes verwag? Of kom daar iemand anders? Dan gee Jesus hierdie antwoord. Johannes die doper het gekom en nie brood geëet of wijn gedrink nie, en julle sê, hy is van die duivel besete. Die seun van die mens het gekom, geëet en gedrink, en julle sê, Kyk daar, 'n vraat, 'n wynsuiper, 'n vriend van tollenaars en sondaars, maar God tree met wysheid op, en sy werke bewys dit. Ek gaan jou story vertel. Enkele maande gelede kry ek 'n oproep van 'n begrafnis wat ek moes doen. Ook as jy vir my bel asseblief hierdie nommer, want die persoon het nie selfoon tyd nie, bel hom. Hy sê, oom, my ma is dood, ek moet al begrawe. Ek sê, is reg, ek sê, help. Ek sê, kan ons mekaar so en so in die konsistorie ontmoet? Hy sê, oom, ek gaan eers 'n lift moet kry. Ek sê, is reg. Stuur my WhatsApp, en wanneer jy die lift kry, dan kry ons mekaar hier. So, dag wat later, toe sê my oom, ek het my lift gekry, hoe laat moet ek by die kerk wees? Ek sê, 8:00. Hy sê, ek sal daar wees. Ek stap net so voor 8 stappe, kyk, hier staan 'n kar nou buite die kar. Ek stap na hom toe, ek sê, hi, hallo, hoe gaan dit? Groet hy my vriendelik terug. Ek sê, kom, ons gaan binnenkant toe. Hy sê, nee, ek sê kerkmens nie, jy gaan my voete nie in die kerk kry nie. Ek sê, geen probleem.
Kom, hier sit 'n jong man, so in sy 20s. Baard hang hier. Hy sê, oom, my naam is Hendrik. Ek is nie 'n kerkmens nie. Ek wil vir my ma 'n ordentlike begrafnis gee. Ek sê, is reg. Praat. Hy sê, oom, ons het ongelukkig ook nie geld nie. Ons kan nie betaal nie. Ek sê, geen probleem. Praat. Ek sê vir hom, hoeveel mense verwag jy? Hy sê, oom, nie meer as 5 nie. Ek sê, geen probleem. Ons gaan hierdie diens so mooi as moontlik vir jou ma maak. Ek sê, Hendrik, onthou, ons gaan hier, ons gaan hierdie hele plek vir jou mooi maak. Hy sê, oom, nee, ek sal saam met Tannie Olga reël, laat Tannie Olga my help. Ek sê, is reg. Waar wil jy die kus hê? Nee, die kus moet hier voor wees. Ek sê vir hom, ons gaan draers moet kry. Sê, nee, oom, ons het nie draers nie. Ek sê, geen probleem, ons stoot dan met die trolley in. So, toe kom ons by die hulleblikpakkette. En ek sê, julle gaan 'n paar hulleblikke moet lewer, want ons moet dit spesiaal vir jou ma maak. Ek sê, nee, is reg, oom. My broer het reeds 'n brief geskryf. Ek sê, is reg. Fantasties. Jou broer moet dit sommer vir ons hier kom lees. Hy sê, nee, oom, hy kan nie. Ek sê, hoekom nie? Hy is nie tronk, oom. Ek sê, moenie worry nie. Moenie worry nie, ons sal dit jou spesiaal maak. So begin die diens. Trolley kom in. Na Ryns begraafplaas toe. Ek en die begrafnisondernemer staan by die lijkswa. Nou begin ons rondkyk. En ek sê vir hom, weet jy wat, hier is nie draers nie. En dis hele eentjie wat ons moet stap. Daar loop swart tussen Sandfontein en die begraafplaas rond. Ek stap haar, ek maak 3 by mekaar. Ons is 4. Ons kry daai kus omtrent nie gedra nie. Ons sit hom op die bande neer. Kussak. Ek stap oor na Hendrik toe, gee hom 'n drukkie. O ja, by die begrafnisdiens was sy baartjie kort gesny. Ek vra vir hom, jou baartjie, hierdie lang baard het my vreeslik oulik gelyk. Hy sê, nee oom, ek het vir my ma gedoen. Ek sê, dis great. Ek sê vir my goulash by die kerk, wat moet ons met my goulash doen? Baie mooi goulash vir sy ma gebou. Hy sê, oom, as ek 'n lift kry, sal ek dit kom haal. Sê vir Tannie Olga, sê moet vir my bære. Die modderbad van die lewe. Ons gaan daai ou met haal. Ons gaan daai ou met haal. As Christianos, draer van die naam, gaan jy nie op 'n stoel sit nie. Jy gaan nie hande vou nie. Jy gaan nie kritiek uitspreek nie. Jy gaan nie slim raak nie. Sê gou vir my, watter reëls geld in die modderbad van die lewe? Noem my 1 reël. Weet jy hoeveel? 0. Daar is geen reëls nie. Behalwe liefde. Julle weet nie hoe lyk die modderbad. 2. Julle weet hoe lyk die modderbad. Dis nie dat julle nie weet nie. Konrad, vergun my hierdie opmerking. Sy laaste woorde aan my voor die begrafnisdiens het in trane gehuil. Konrad, jy was stikkend. Ek en Charmaine wil nog soveel vir die Here gaan doen. Waar? In die modderbad van die lewe. Dis waar Jesus is. Dis waar ons jou gaan kry. Dis waar jy my gaan kry. Ek sluit af. Die heel laaste versie. Die heel laaste versie sê hy, daarom moet die wat ly, omdat dit God se wil is, hulle lewe toevertrou aan die getroue Skepper en aanhou goed doen. Daarom moet die wat ly,
wat hulle lewe toevertrou aan God die Skepper. Interessant. Nie verlosser nie, nie saligmaker nie. Skepper. Hoekom Skepper? Want God is die enigste een wat in die modderbad nuwe orde kan skep. En dis wat hierdie jaar gaan gebeur. Terwyl ek en jy in die modderbad sit en werk, kom ons vertrou ons lewens toe aan die Skepper en ons hou aan om goed te doen. Petrus sal toevallig Psalm 31 vers 5 aan. Dis waarmee hy afsluit. Psalm 31 vers 5 is 'n aandgebed. Dis die gebed waarmee die Jode elke aand voor hulle gaan slaap het, was dit die gebed gewees wat hulle gebid het. In u hand gee ek my gees oor. U wat my verlos. Here, God van trou. Klink die woorde vir jou bekend? Wat was Jesus se laaste woorde voor hy gesterf het? In u hand gee ek my gees oor. En Stefanus toe hy gestenig is, sy laaste woorde? In u hand gee ek my gees oor. So elke aand voor ek en jy gaan slaap, bid hierdie gebed. In u hand gee ek my gees oor. Eet my verlos, Here, God van trou. Amen. Wanneer ons die slotlied gaan sing, sê jy, ek is Christianos, draer van die naam. Trotse draer van die naam, Christianos. Jy is die lig. En die vrede van God ons Vader, Jesus Christus ons Here en die Heilige Gees is en bly elke dag met elkeen van u. Amen.